Die Here sê in Maleagi 3 vers 10, bring die hele tiende na die skathuis, sodat daar spys in my huis kan wees. Hoor wat sê die woord, en beproef my tog hierin, sê die Here. Of ek vir julle nie die vensters van die hemel sal oopmaak en op julle 'n oorvloedige seën sal uitstort nie. As ek getrou is hierin, is dit alleenlik omdat ek dit glo. Omdat ek glo dat wat God in sy woord sê die waarheid is en dat die Here beloof het dat as ek getrou is hierin dat hy my sal seën. Kom ek sê vir u vanmôre. Ag, ek wil dit vanmôre vir u noem, want as ek dit nie doen nie, dan ontneem ek jou vanmôre van die seën van die Here. Dis die enigste skrifgedeelte in die Bybel waarvan ek weet waar die Here sê beproef my hierin. Toets my, sê die Here, of ek nie die vensters van die hemel vir jou sal oopmaak nie. Natuurlik is hierdie nie net 'n finansiële seën nie, maar dit hou ook baie direk verband met dit wat God in die geesriekdom aan ons toevertrou, en ek gaan dit nou vir jou ook uitwys 'n bietjie later. Maar ek praat nie vanmôre oor finansies nie, maar is deel daarvan. So as ek nie glo wat die woord sê oor die onderlinge samekomste van gelowiges nie, sal ek nie getrou wees in die bywoning daarvan nie. Getrouheid is die byproduk van geloof. As ek nie glo wat die woord sê oor die huwelik nie, as ek nie glo wat die woord sê oor genesing nie, as ek nie glo wat die woord sê oor gebed nie, sal ek nie bid nie, ek sal nie getrou wees in my geloofswandel met God nie. Terug het iemand een keer gesê, 'n goeie funksionele definisie van geloof is, hy wat nie glo nie, bid nie.